Ek wil hê dat ons gaan staan en die mense wat die offeranda opneem, ons kan dit nou opneem en kom ons staan en dan gaan ons die Here ook groot maak met ons lofprys. Musikante, julle kan vorentoe kom al eens. Ons is volgende uitgedin, ons is 'n klein groepie, maar klein of nie, hier gaan ons help dat ons die naam van die Here groot maak. Kom ons staan en dan gaan ons die Here groot maak. Ek wil dat vorentoe kom van surprise. Amen. Always it's easy to get rich, man. Kosbaar is soos die naam van Jesus. Daar is net een naam
wat slawe kan bevry, wat jy kan bevry, wat jy kan aanraak, wat jy kan genees, wat jy kan net losmaak van dat die wêreld jou vashou. Jesus is sy naam. Halleluja. Heilig te lewe en deur die bloed
en leer uit het slijt wat ek in jou maak, want dis jy ek dies om te leer soos wat God wil en moet leer. I'm
ek wil met alles in my, dis nie net die woorde, of ek gewoonte, dis nie net ek gevoel, maar eerlijk wat ek ons kan ons sitplek neem, maar ons hou ons oor so gesluit
musikante blijf maar net so. Sluit ons maar net vir so 'n oomblik. Here, dankie. Elke persoon na buiten wat jy nie ken. Jesus loves you. Hy het jou so lief gehad, Moslim. Hy het jou so lief gehad, die prins. Palestijn, wie ook al. Hamas. Hy het jou so lief gehad, dat hy sy sien het vir jou ook as die plek. Al die Jode, wat Jesus nog nie ken. Het spuit in hierdie oggend. Heere, ons bid dat al die boere in ons omgewing en al die mense wat werk in ons dorp en al ons kinders in ons skole, Heere, dat hulle net sal besef die groot liefde. Een liefde van 'n vader wat heilloos en kind. Hy sê dan so lief, het hy hulle gehad, het hy jou gehad, het hy my gehad. Want jou, ek en jy was ook daar. Ek en jy was ook tussen hulle wat hom nie geken het. En hy het ons so lief gehad, dat hy sê, die nou gebore seun gestuur. Pa, ma, jy my kinders, jy kan maak, maar jy wat jy het. Hy het sy seun, sy enigste gestuur. Gesê, dit is die liefde. Sien jy die kruis? Sien jy die spykers van die boeres, die reagende? Sien jy dat jy die voete? Sien jy die bloed? Sien jy die persoon wat die voorkoms van die mens nie meer skaal nie? Dit is my liefde. My liefde vir jou bly elke asem dier die selfde. My gebed is, Heere, dat ons in hierdie oggend net 'n honger en 'n dors sal hê, Heere, na meer van U. Heere, dat ons in hierdie oggend net 'n honger en 'n dors sal hê, Heere, om te sien ons soek. Ons soek U met alles wat in ons is. Gebruik ons, Heere, hier is ek. Jesus, ek weet dat my ons net so gesluit is en net so na binnen is. Ek vang ek nie die teenwoordigheid. Jesus, mag ek ken jou siel dat jou weense spoel. Mag jy ervaar die liefde. Jesus. Ons bly in die atmosfeer voorsang as jy wat kan sit. Maar ek bly, kom ons hou ons oë gesluit. Kom ons bly net so en hierdie stem. Jesus, Jesus, Halleluja, Halleluja, Halleluja. Dankie Heere, dat jy hierdie oggend mense wil aanraak, hulle wil genees, hulle doop met die Heilige Gees, hulle nuwe taal wil gee, dat die mense weer wil oplig, want die mense die oggend net wil aanraak, moet vas saam